Wat een wonderlijke voorreg was het niet om vandaag samen te wees nie. En om wat een fantastische thema. 6 weken in die voetsporen van Jezus. Hoe goed kan een bijeenkomst wees? En vandaag heeft Jezus iets gedaan waarvoor hij bekend is. Ons weet hij doen het. Maar ons weet niet hoe hij dit doen nie. Nog nooit mooi daarover gaan denk nie. Hy het een verschrikkelijke dag gehad. Ons het ook baie keer sulke dag. Waar je net weet tot verhaal moet komen. Sy baie kostbare vriend, sy mentor, iemand wat sy hele leven so'n geweldige impak op hom gehad het, is vermoor, wreed, onnodig vermoor. En hy self, Jesus self het een moeilijke dag gehad, 5000 mense wat nie kos het nie, en als rondom hulle voeding, die weerstand van die disciples, en alles wat hy moes hanteer. En in die einde van so'n dag, waar jy net terug sit, en net tot verhaal kom. En dan doen Jezus dit, in plaats van maar net gaan sit, net op een klip maar sit en net weer homself bij elkaar kry, gaan hy bewustelijk in afsondering. En doen hy iets wat ons op een klein skaal baie keer sien, as atlete dit bijvoorbeeld doen voor 100 meter, hoe uitdagings, en die atlete staan stil en hulle focus vir 'n rukkie word doodstil, of gymnas voor hy 'n moeilike beweging doen, een paalspringer, en dit laat mens besef, dat gekoppel aan goeie hoë prestatie, is daar tye wat ek moet rustig raak, tot myself moet kom. En daar is mense wat tot hulle self kom, baie keer, ons sien neer op hulle, ons lag bykie oor hulle, is kluisenaars, hulle kom in elk geval nie met mense oor die weg nie, en hulle wil op hulle eie wees. Maar hier is anders, hier is mense wat presteer. Hier is mense wat hulle self kan handhaaf in die gemeenskap. En het is interessant hoe dier die eeuwe dit rol gespeel het in die kwaliteit van christene se verhoudingslewe. In die tyd voor toe die mens nog vervolg is, voor Constantijn godsdienstvryheid afgekondig het, het mense dit as 'n eer beskou om te kon lei vir Jesus. Dit was vir hulle voorreg gewees om selfs te kon sterf vir Jesus. En toe godsdienstvryheid kom, toe kom daar een nieuwe era, waar die bedreiging wegval, en onmiddellik kom hulle achter, maar dit benadeel ook die kwaliteit van my geestelike lewe. En toe, van daar die tyd af, van na 300 na Christus af, het kloosters en plekke van afsondering absoluut opgeskiet. Mense wat net besef het, wanneer ek sonder bedreiging en leef, dan verloor ek iets in my christenskap. En het hulle self begin onttrek. Van hulle was bietjie eksentriek ook gewees, ons weet van Simeon, daar in die noorde van Sirië, bekend gewees daarvoor. Hy het as jong seun die christelike, het sy ouers om reeds na kloosters toe gevat, en op 'n manier is hy 'n klooster geweier, en toe het hy gegaan, en vir 'n jaar en 'n half, het hy hom in 'n hut toegemaak, en hy het met niemand gepraat nie, hy het net op God gefokus, net gebid. En toe hy daar uitkom, het mense vreselike agting vir hom gehad, en sy oordeel is baie, baie gerespekteer. En het mense hom gevra om vir hulle antwoorde te gee op vraende lewe, om hulle ook te leer om op God te fokus en te bid. En dit was later vir hom so erg gewees, hy kon self nie meer met God praat nie. En toe het hy gaan, hy het 'n paal van 15 meter hoog gekry, en boven was daar 'n platform gewees van 3 meter in deursnee, en daar het hy geblei in die elemente vir, jy kan het nie glo nie, 37 jaar. Dis nogal 'n bietjie drasties. Maar ons weet dat Jesus so onttrek het, en dan natuurlik juist die persoon wat doodgemaak is, Johannes die Doper, was bekend gewees daarvoor dat hy onttrek het, in die woestyn gaan blei het, minimum gehad het, nodig gehad het van die wereld, so hy het geleef van die diere, springkane en plante en goed, wat hy in die woestyn kon kry.
En in daardie tyd het op God gefokus en sy oordeel is geweldig gerespekteer. Ons sien dat selfs Herodes om baie hoog geag het en graag geluister het wat hy sê. En in ons eie lewe, ten spyte van die druk, is het nodig dat ons baie keer so onttrek, een kant toe gaan. Ek self het dit nie baie aan my lyf gevoel nie, ek is ook te besig, maar ek is 'n paar keer verras, gedwing. Ons het 'n predikantekonferensie inslag gehad en een van die temas was afsondering. En ons opdrag die dag, ek onthou dit was nog by Loskopdam gewees, was gewees om vir 8 ure lank mag ons met niemand praat nie. Een skrifgedeelte, 'n psalm wat jy moes lees, en jy mag met niemand praat nie, vir 8 ure is dit jy in die psalm. Aanvankelijk was het lekker gewees, het is altijd lekker om net so'n bietjie weg te kom van mense, maar na uur of wat het ek gevoel, maar goed, hierdie was nou goed genoeg vir my gewees, ons kan nou maar teruggaan, ons kan weer gaan eet, en toe lê daar nog 7 ure voor. En daar was 'n tyd gewees wat het moeilik was, wat die tyd stadig voorby gegaan het, ek meen, hoeveel keer kan jy nou 'n kort psalm lees, maar dan hou jy aan en aan, en dan op 'n stadium, seker na so 3 ure, begin daar iets met jou gebeur, waar jy half, wat tyd skielik wel vlieg, maar in 'n sekere tyd stilstaan, die tyd gaan vinnig verby, en waar jy dieper delf, waar jy dieper dink, waar jy nie genoeg daarvan kan kry nie, en ek onthou die middag, toe ek moes teruggaan, ons weer met ander moes kontak maak, was dit iets gewees wat ek, vir my amper 'n stap terug gewees, ek het geweldig baat gevind uit die stuk alleen wees, en as baie sulke retreats in ons land ook, mens hoor daarvan, en dalk moet een mens het ernstiger neem, dalk moet een mens het tyd neem, waar jy net rustig tot jouself kan kom, en op God kan fokus, en het blyk dat het goed is vir ons, wanneer daar hoë eise aan ons gestel word, en daar is baie sulke plekke wat dit doen, een nie te ver van ons af nie, waar ek nou blootstelling het, twee baie kostbare mense wat die roeping gehad het om dit te begin, Herman en Heidi Koeske, hulle was die leraarspaar van die Anglikaanse kerk in ons dorp, hulle het so'n retreatplek naby Dullstroom. En ek het vir Herman gevra om sommer net vir my 'n kort video te stuur, en ek wil dit met julle deel, en terselfde tyd julle aanmoedig om geleenthede vir onttrekking te gebruik. Ons doen dit nog stilte tydens kort, maar wanneer ons dit vir langer tye doen, dan verdiep die waarde en die krag daarvan in ons lewens. Here, dankie dat ons op U kan fokus. Ons weet ons kan nie funksioneer daarsonder nie. Ons wil ook nie. Dankie dat U vir ons die moontlikhede en die middele skep om te doen. En help vir ons om dan daardie geleenthede te gebruik. Dankie, Here. Amen. Elkeen van ons moet die balans vind tussen doen en wees. Geestelike gesondheid behels om kalm te wees, gefokus en doelgerig te lewe, die vryheid te hê om sommige uitdagings te aanvaar en nee te sê vir ander, en ook om genoeg tyd in te ruim te ontspan en te speel. Die voorbeeld nagelaat deur Jesus is 'n lewe wat geanker was en is in gebed. Jesus het homself vir alle aspekte van sy aardse bediening voorberei deur te bid, en wanneer hy moeg was, of deur die skares oorweldig was, het hy homself onttrek in stilte en afsondering. Ons het vele male net alleen tyd nodig, om bietjie af te wen, om niks te doen, om met onsself in aanraking te kom, tyd om terug en vorentoe te kyk, te praat en te luister, om feest te vier en te rou, om dinge neer te lê en nuwe uitdagings op te neem, tyd om te bid, om na te dink oor ons lewens en veral om te besin oor ons verhouding met God. By Idwala sien ons 'n retreat as 'n uitgebreide tydperk van stille gebed en besinning wat 'n paar dae of 'n week of langer kan duur. Dit is 'n tyd weg van ons normale daaglikse routine waar ons weer ons band met God versterk, waar ons prioriteite onder die vergrootglas plaas en waar ons praktiese besluite kan neem ter verbetering van ons lewens en ons verhoudings. Idwala bied 'n verskeidenheid van retreats aan, soos aktiwiteitsretreats, begeleide of onbegeleide retreats, as ook privaat en groepsretreats. Met al die type retreats
is daar net één stem wat belangrijk is, en dit is die stem van God. Al bijdra wat ons bij die dwale lever, is om een ruimte te skep, zodat God gehoor kan worden, en waar hy jou laat rus in groen weivelde, en bring bij waters waar daar vrede is. Prijs die Here, o my siel, prijs die